is Jesus vir my, die helderste lig wat ewig bly, die enigste naam wat bevry, is steeds die Jesus kind vir my. Goeiedag en baie welkom by die week van gebed. Hierdie week gaan ons met die tema werk van die Abba-beginsel. Nou die Abba-beginsel is diezelfde beginsel waarmee die Onse Vader werk. Die Onse Vader werk ook met die Abba-beginsel, maar ons gaan nie kyk na die Onse Vader nie. Ons gaan bykie kyk na Paulus' gebede, want Paulus incorporeer die Abba-beginsel in al sy briewe en in sy gebede. Nou, een ander woord vir die Abba-beginsel is die pray-beginsel, die Engelse woord pray. Nou, omdat ons die week van gebed nou doen, gaan ek werk met die pray-beginsel as ook die Abba-beginsel. Ek gaan hulle hand aan hand teenoor mekaar laat afspeel en wys hoe die pray en die Abba-beginsel baie goed werk in gebede en hoekom het eintlik die formulier is, of nie die formulier is nie, die handboek tot gebede is wat jy moet gebruik. En Paulus gaan vir ons in hierdie week leer hoe om met hierdie beginsel te bid. Maar voor ons begin met ons week van gebed, kom ek sluit in die oë, en dan oop ons hierdie week van gebed saam. Here, baie dankie dat ons een week van gebed kan hê. Dankie dat u vir ons iets niets gaan leer uit hierdie week van gebed uit. Ek wil vra, Here, dat as ons na Paulus se lewe gaan kyk, en Paulus se taal gaan gebruik, of Paulus se taal gebruik gaan kyk, en na sy gebede gaan kyk, dat hy vir ons iets sal leer oor gebed, oor gebedslewe, oor 'n verhouding met u. Ek vra Here dat u hierdie week van gebed sal seën, en dat ons ook in ons gebede hierdie beginsel sal toepas, sal incorporeer in ons gebede in, en dat ons so ook al hoe nader aan u groei. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou voor ons saam lees uit die woord van God, kom ons kyk vinnig na die Abba-beginsel en die pray-beginsel. So op die skerm gaan julle nou die volgende letters sien. Pray en Abba. Nou die P staan vir praise, daarteenoor die A vir aanbid. Die R is vir repent, daarteenoor die B vir belydenis. A vir ask. Dan gaan ons spring na die A van Abba toe, wat aanvra is, of wat aanvra verteenwoordig. En die laaste een, I, staan vir yield. Een ander woord vir yield is surrender. En daarteenoor die B van Abba, wat staan vir bedank. Nou in die pray-beginsel en die Abba-beginsel gaan ons dit incorporeer in ons gebede, en ons gaan kyk hoe Paulus dit incorporeer in sy gebede. Nou ek weet, met die I en die A en die B van Abba en so, ons gaan bykie die volgorde van Abba of van pray moet verander, maar die beginsel van die gebede bly dieselfde. So as gevolg van die tale gaan ons die letters moet verander, maar die beginsel bly dieselfde. Kom ons lees saam uit vandagse tekstgedeelte uit. Vandagse tekstgedeelte kom uit Efesiërs 1 uit, en ons gaan saam lees vanaf vers 3, tot vers 23. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade, wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos, en is ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd waarvoor hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, namelijk onder Christus.
Die Heer Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy om dit voorgeneem. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Die Heer Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseel. Die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy en wat daar ook al sprake mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom, wat alles en allemaal vervul. So ons sien Paulus, dank God in sy brief, as ook in sy gebed. Sy brief aan die gemeente in Efese is ook een gebed. Soos wat hy een brief skryf, bid hy ook. En hy sê ons moet God prys. Kyk het gevindig na die tekstgedeelte. Aan God die Vader van die Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus gesien met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So hy begin in sy brief en gebed om God te prys. Die Onse Vader begin ook so. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. So, in ons gebede, is dit die heel eerste ding wat ons eindelijk moet doen, is om God te prys. En ek doen dit nie altyd nie, ek moet dit ook leer, en hierdie Abba beginsel, hierdie pray beginsel, gaan ons leer om ons, dat ons in ons gebede God moet prys. Dit is die heel eerste ding wat ons moet doen. Hoekom moet ons dit doen? Want God is dit waardig. Dit kom God toe. God kom lof toe. Voordat ons net 'n inkopieslys vir hom gee en sê, Here, dis wat ek nodig het, moet ek hom prys. Want as ek hom prys, gee ek erkenning aan hom vir wie hy is en wat hy vir my beteken en die belangrikheid wat hy in my lewe speel. So Paulus begin deur God te prys. Hy prys God vir Godse genade. Hy prys God omdat die gelowiges deel van die volk van God kan wees. En Paulus prys selfs vir God vir sy kragtige dade en sy kragtige werke, wat groter is as enige ander mag, en selfs God wat groter is bo al die ander magte. So Paulus se gebede sentreer rondom die verheerliking van God. As ons kyk na al sy ander briewe, gee ook aan God erkenning aan wie God is. En Jesus leer dit ook vir ons en onse Vader. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. So dit is die eerste beginsel wat ons gaan leer van 'n gebedslewe, van 'n verhouding met die Here, is om sy grootheid te prys. Nou dis die eerste beginsel wat ons gaan hanteer, en ons gaan net daarby volstaan vir vandag.
Ons gaan morgen kyk na die volgende beginsel wat repent is of althans belydenis is. Maar kom ons som gou op. Paulus eer God vir sy grootheid. Paulus eer God vir wie hy is, vir wat hy in sy lewe beteken en net so moet ek en jy ook dit doen. So vir ons gebedsonderwerpe vandag, kan jy en jou gesin daar waar jy is, begin om te oefen om God te loof en te prys. So waar jy nou as gesin saam gaan bid, die eerste ding wat jy nou kan inoefen, is om God te prys. Ek weet, dit kan dalk simpel voel, dit kan dalk vreemd voel, ons doen dit nie altyd nie. Ons is gewoond om vir hom dankie te sê, en vir hom iets te vra, vir al gezondheid. Maar eerstens moet ons leer om hom te prys. Ons moet God prys, vir wie hy en wat hy is. Ons moet hom prys vir sy grootheid en vir sy goedheid en omdat hy God is, omdat hy dit werd is. Waarvoor kan jy God nog prys? Dat jy sy kind kan wees, net soos Paulus, dat jy sy kind kan wees en deel van die volk van God kan wees. En net soos Paulus kan jy vir God prys vir sy liefde en genade en vir al sy liefdesdade aan die kruis. Dan kan ons ook allemaal saam bid vir vergifnis van Suid-Afrika's sonde en jou eie sonde en jy moet dit verkieslik alles spesificeer. Gaan spesificeer jou sonde om te weet wat jy precies voor God verkeerd gedoen het, dat jy daarvoor kan om verskoning vra, om vergifnis vra en God prys vir sy grootheid omdat hy genade genoeg is om jou te vergewe vir jou sondes. Ons kan verder ook bid vir Suid-Afrika se verootmoediging, dat Suid-Afrika haarself sal verootmoedig voor God, en dat nie net een persoon nie, maar die hele land, sal terugdraai na God toe, soos wat ons in ons reeks doen, profete en vervolging, dat nie net een persoon nie, maar die hele nasie, homself sal terugkeer na God toe, en homself sal bekeer. En laastens, maar nie die minste nie, kan ons bid vir Suid-Afrika se reënskade, die reën wat soveel baie skade veroorsaak het, die reën waarvoor ons so dankbaar is, maar wat toch skade aangerig het, dat ons ook daarvoor kan bid, en daar die mense op die hande kan dra, en voor Godse voete kan neerle. So gaan oefen hierdie beginsel, van prys, om God te prys, om hom te aanbid. Oefen het in, elke dag, in jou dagelikse gebedslewe, en hoe meer jy dit doen, hoe makkeliker gaan het word. Kom ons bid saam. Here, ons prys U vir wie U is. Ons gee aan U al die eer, omdat U God is. U is 'n baie groot God. Ons sien dit in die natuur, soos wat ons preke opneem in die buitelug en in die natuur, sien ons hoe wonderlik U skepping is. En is maar net een deel van die skepping, dis maar een klein deel van die Oos-Vrystaat. Daar is nog baie ander mooie dele van die wereld, en selfs ons eie land wat ons nog nie gesien het nie. Ons sien in die skepping hoe groot U is, ons sien in U liefde hoe groot U is, ons sien in U verlossingsdade en verlossingswerke hoe groot U is, en ons prys U daarvoor, Here, want is net U wat het toekom. Dit is net U om wie al die lof en die eer toekom. En Here, ek wil bid, Here, dat ons dagliks dit sal inoefen om aan U die eer te gee, want so leer ons dat U eerste prioriteit in ons lewens geniet. Vergewe ons dat ons dit nie altyd doen nie en help ons deur U Heilige Gees om dit in ons gebedslewe in te oefen, in te werk, dat het al tweede natuur sal word, en dat ons elke dag van ons lewens U sal prys. Ek wil bid, Here, vir Suid-Afrika, dat Suid-Afrika haarself sal verootmoedig, en dat U ook met almal sal wees wat skade gekry het in die reën, en dat U U self oor hulle sal ontferm, en dat hulle ook kan sien hoe groot en magtig U is. Baie dankie, Here, dat U vir ons iets niets leer vandag. U mag ons dit nie net vandag doen nie, maar elke dag van ons lewens.
Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê en dan sien ek julle môre met die tweede beginsel. Amen. Is Jesus vir my die helderste lig wat ewig bly, die enigste naam wat bevry, is steeds die Jesus kind vir